Goed, die oplos van driehoeken, ons kon altijd driehoeken oplos als ons een 90 graden hoek gehad het. So ons tot hiertoe het ons gewerk met sinusteenoorstaande opskuins en kos en tan as ons een 90 graden driehoek gehad het. Drie goed moes altijd gegee gewees het, een 90 graden hoek plus of een sy en een hoek of twee sye of wat ook al die geval was, maar daar moes drie goed gegee gewees het. Nou, hoe gemaak as een ou nou nie een 90 graden driehoek het nie? En dis nou waarvoor ons die sinreel en die oppervlaktereel kom hierna en die kosreel gebruik. Nou die sinreel lyk so. Die sin van hoek A op klein a is gelyk aan die sin van hoek B op klein b is gelyk aan die sin van hoek C op klein c. Nou wat op aarde is klein a, klein b, klein c? As ek 'n driehoek het, driehoek A, B, C, dan is die sy teenoor hoek A, klein A. Sy teenoor hoek B is klein B en klein C is daar. Nou let net mooi op, hierdie kan ook omdraai. Een ou kan ook hê klein A op sin A, gelyk aan klein B op sin B. Nou, as jy nou na enige twee van hierdie drie breuke kyk, moet jy hê of kan jy, jou onbekendes is hoek A, hoek B, klein A, klein B. Dis vier goed. Nou, jy moet drie hê voor jy dit kan oplos. Nou, wat moet jy hê? En dis baie belangrik om dit te toets aan hierdie vraag elke keer as jy dit doen. Jy moet hê 'n sy plus 'n teenoorstaande hoek. Jy moet dit hê. En dan plus enige iets. Want jy moet mos drie goed hê. So jy moet hê 'n sy teenoorstaande hoek en dan enige iets. Met ander woorde, enige ander hoek of enige ander sy. Right. So as ons nou 'n voorbeeld moet doen hierso, en ons sê, kom ons kyk na hierdie skets. En ons sê, dit is driehoek D, E, F, en ek sê, ek het hierdie hoek, en ek het daai sy. En kom ek vat sommer nog eens, sy daar. Right, dan het ek mos nou, 'n hoek en sy teenoorstaande sy. So ek kan die sinreël gebruik. Dit is altyd my vraag. Kan ek die sinreël gebruik? Wat het ek nodig? Ja. Right. So nou, waar begin ek? Ek het my drie goedjies. Ek het 'n hoek, teenoorstaande sy. Nou het ek 'n sy, so ek moet begin deur sy teenoorstaande hoek uit te werk. So die sin van hoek D. Skryf altyd dit wat jy wil uitwerk linksbo. Dit werk net maklik as jy met algebraïese manipulasie doen. Die sin van hoek D oor klein d wat nou 12 is, is gelyk aan die sin van 'n hoek oor sy teenoorstaande sy. So die sin van hoek D is nou 12 maal die sin van 50 grade oor 15. As ek het gauw gaan uitwerk met my calculator, dan is dit 12, ek is nog op stats, 12 maal die sin van 50 is gelyk aan, gedeel deur 15 is gelyk aan, en dit werk uit op 0,6128, wat ek al hou om so, en as ek dan die hoek wil hê, druk ek shift sin van die answer, aansetknop is baie lekker, is die vorige antwoord, is gelyk aan, en dis 37,79 grade. En daar het ek nou vir hoek D. So ek kan nou gaan inskryf 37,79 grade. En op met die hoeke van die driehoek kan ek nou ook F gaan uitwerk. Dit gaan wees 37 plus 50 en ek trek dit af van 180 en dis 92,21 grade van die hoeke van 'n driehoek.
So hierdie hoek is 92,21. Nou is hierdie driehoek amper opgelos. Ek het nog een sy wat ek moet kry. So ek wil nou DE hê. DE oor die sin van die hoek teenoor hom. Sin van 92,21. Sien jy? Ek gebruik nou die omgedraaide daar. So, nou moet ek verder gebruik ook 'n sy en 'n hoek. Ek, as ek kan kies, sal ek hierdie gebruik, want dit is mooi skoon getalle. Ek hoef nie weer af te rond nie. Is 15 maal oor die sin van 50 grade. So DE is gelyk aan 15 maal die sin van 92,21 grade gedeel deur die sin van 50 grade. Jy kan maar baie stappe daar doen as jy wil. 15 maal sin 92,21 is gelyk aan gedeel deur sin 50 is gelyk aan en dit werk uit op 19,57 in hierdie geval meter.